Ons is besig, ek dink ons is nou al halfpad met ons reeks gewone mense, buitengewone God en die van julle wat dalk dit gemis het, julle is welkom om dit online te kyk. Alles is opgeneem, dit is daarso. En ek geniet hierdie reeks, want dit is lekker om na Ou Testamentiese helde te kyk, is lekker om te sien hoe die Here doodgewone mense gebruik het op 'n buitengewone manier. En wat my bemoedig daardeur is wanneer Jakobus aanhaal en hy sê Jakobus, ag waar is ek nou? Elia was 'n mens net soos ons. Hy was 'n gewone mens, maar die Here het hom gebruik op 'n buitengewone manier. En vanoggend wil ek hê, voordat ons wegspring oor vanoggend se tema, wil ek hê dink gou vir 'n oomblik. Dink gou aan die mense wat 'n beduidende effek op jou lewe gehad het, wat 'n groot impak op jou lewe gehad het. Nou, dis op verskillende fases, maar dink gou, wie is daai mense? Wie is daai mense wat 'n groot effek op jou lewe gehad het, wat die rigting van jou lewe as te ware beïnvloed het, dat as daai persoon nie in jou lewe was, was jy waarskynlik nou op 'n ander plek. Natuurlik, jy kan nou dink aan 'n ma en 'n pa, en as jy dieper dink, kan daar dalk mense wees wat jou dalk seer gemaak het. Jy sit van ons vanoggend hier en jy het werklik seer gekry. Dalk was dit 'n ma of 'n pa, ek weet nie. Dalk was dit 'n oom of 'n tannie of iemand. Iemand het jou seer gemaak. Dalk het dit later gekom op skool. Baie van ons was geboelie. Daai tyd was dit maar net deel van skool. Nou is dit 'n ding. Maar daai tyd was dit, weet jy, het maar groot geword met 'n paar tweetjies, maar dis maar hoe dit was. Dalk is 'n paar van julle te na gekom as volwassenes. Iemand het van jou geld gesteel, iemand het jou ingedoen, te nagekom. En dit kan jou los met seer, en as dit nie hanteer word nie, bitterheid. Dit kan maak dat jy vanoggend hier sit en jy, en eintlik net die feit dat ek dit opnoem, bring al daai seer en kwaad van voor af op. Aan die ander kant, is daar baie van ons wat sê, hier's name, mense in my lewe, wat so groot effek op my lewe gehad het, dat hulle het my eintlik gehelp, 'n kort pad na sukses. As daai mense nie in my lewe was nie, dan sou ek nie vandag daar kon wees waar ek vandag is nie. En ek, wie van julle sulke mense in julle lewens? Mense wat regtig hulle 'n verskil gemaak en ek kyk terug na my lewe. Ek bedoel, daar's 'n paar manne en vroue ook in my lewe. Uit die aard van die saak was dit nou meer manne, jy weet, nou mense is mos maar bang vir die vroue ook. Weet wat regtig 'n diep effek op my. Party was net vir 'n kort seisoen. Party was al manne wat net 'n dag of twee in my lewe was wat iets vir my gesê het en 'n verskil gemaak het en dit het my gehelp om vorentoe te gaan. En vanoggend wil ek hierdie vraag nou na jou toe gooi en sê, waar's jy nou? Waar's jy nou terwyl jy op daai stoel sit? Watter tipe persoon is ek en is jy? Is ek en jy die persoon wat dalk seer maak, wat dalk besig is om skade te veroorsaak, omdat ek vashou aan goed in die verlede, wat dalk sonde, skuldgevoel, of wat dit ook al is, of is ek iemand wat heel is in die Here Jesus, want ek het by die kruis van die Here Jesus 'n draai gemaak, ek het hom aangeneem, het my hele lewe kom verander, en ek is besig om 'n positiewe effek, 'n positiewe impak in mense se lewens te hê. En die engel sê, am I a giver or am I a taker? En dis die vraag wat ek moet vra vanoggend, is ek besig om geleenthede te bied vir die mense om my? Is ek besig om vir mense 'n kort pad na Jesus toe te gee? Is my lewe so ingerig dat wanneer mense met my te doen kry, gaan hulle met Jesus te doen kry, is net 'n kwessie van tyd. Ek gaan vir hulle 'n kort pad gee na die kruis. Ek gaan vir hulle 'n kort pad gee na redding. Vanoggend wil ek 'n bietjie met jou gesels oor Joshua en oor keuses wat lewens red. Oor keuses wat sien, almal van ons het 'n invloed op iemand. Jy was 'n klomp maas vanoggend, so dit beteken jy het invloed op kinders, reg? En 'n paar van julle is oumas, en julle het invloed ook op julle kleinkinders. Wie van julle is ouma groetjies? Ek wil net sien, is die ouma groetjies vanoggend hierso? Ouma groetjies? Enige ouma groetjies? Wow, okay. To be, nee? To be. Ek wil volgende vir jou uitdaag, vir my uitdaag, dat ons individue sal wees, maar ook 'n gemeente sal wees, wat regtig 'n diepgaande effek het op die mense om ons. En sommer nie net enige effek nie, maar mense help om by Jesus uit te kom. Nou,
As ek praat van keuses wat lewens red, dan wil ek vanoggend gaan ek praat daaroor dat jy kan die oorsaak wees dat iemand gered word. Jy kan die oorsaak wees en vanoggend gaan ek dit so ver vat en ek wil graag Paulus se vers aanhaal in Timoteus. Hoor wat sê hy? Sê vir Paulus sê vir Timoteus in 1 Timoteus 4 vers 16. En ek wil hê maak net vir 'n oomblik asof dit vir jou gesê word. Let goed op jou. Julle weet hoe werk dit, nê? Nee, kom ons probeer weer. Let goed op jou. En jou volhard daarin, want deur dit te doen, sal jy jouself red, sowel as die wat na jou luister. Nou kyk, kom ek staan 'n tree terug. Wat ek en jy baie duidelik moet verstaan is, ek en jy kan nie iemand red nie. Net Jesus kan iemand red. Iemand sê net amen daarop. OK, ek en jy kan nie mense red nie, maar wat Paulus daar sê is, Paulus sê, hoe jy jou lewe en jou leer hand af, kan die oorsaak wees, dat jy verlore gaan of gered word, en die mense wat na jou luister en na jou volg, en jou voetspore volg, kan jou volg, of na verlorendheid toe, en verlorendheid nie net ewigheid, maar hier in hierdie lewe, of na redding toe. En dis die vraag wat ons vanoggend wil vra uit Joshua se lewe, my voetspore, lei dit na die kruis van Jesus toe, of lei dit na ander plekke toe, en dis wat ons na Joshua gaan kyk, Joshua wat lewens red. Nou oké, okay, soos gewoonlik, kom ons staan, kom ons staan en dan praat ons saam. Staan saam met my op, hou jou Bybel lekker hoog in die lig en sê saam met my, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Nou, terwyl jy jou Bybel oopmaak by Joshua 1, en ons gaan net die eerste 5 verse lees, wil ek vir almal aanlyn welkom sê, baie welkom, is altyd lekker om in julle huis te wees, waar jy ook al vandaan inskakel, en weet jy, dis vir my altyd lekker ook as julle sê van waar af skakel julle in, ek weet Johan en Katie skakel altyd in van Windhoek af, maar laat vir ons weet, ons wil graag weet van waar af julle inskakel. Joshua 1 vanaf vers 1, Joshua 1 vanaf vers 1. Na die dood van Moses, die dienaar van die Here, het die Here vir Joshua, seun van Nun en assistent van Moses gesê. Nou ek wil net hê jy moet hoor, Moses is nou dood, maar sy naam kom 2 keer in vers 1 op. Hou vas in daai gedagte. Ons gaan nou meer daarvan praat. Moses, dis die Here wat praat. Hy praat nou met Joshua. Hy het sy woord vir hom en hy sê, "Ek wil nou hê jy moet jou aandag vir my gee. Moses, my dienaar is dood. Maak jou nou gereed en trek deur die Jordaanrivier. Jy en hierdie hele volk gaan na die land toe wat ek aan hulle, die Israeliete, gee. Soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom. Van die woestyn af en van die Libanon tot die groot rivier die Eufraat, die hele gebied van die Hittite en die groot see en die weste, alles sal julle woongebied wees. En dan vers 5, solank jy lewe, Joshua, sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees, ek sal jou nie in die steek laat nie, ek sal jou nie verlaat nie. Dis ons teksgedeelte vanoggend, natuurlik gaan ek oor 'n paar ander verse ook praat, maar die een groot vers waar ek vanoggend wel wil praat, en dit is hierdie vers wat gaan oor keuses wat lewens red. En ons lees dit, sy laaste toespraak, reg voor Joshua sterf, lees ons in Joshua 24 vers 15, dat Joshua die volk vir oulaas by mekaar roep. Vir oulaas probeer hy met die volk praat en sê, ouens, julle moet nou mooi luister wat ek nou vir julle sê. Ek is op die einde van my lewe. Kies vandag wie jy wil dien. Kies vandag wie jy wil dien. Wat my en my familie betref, ons gaan die Here dien. En my gebed is so, dat jy saam met my vanoggend daai besluit neem, en te sê, weet jy, dis die keuse wat ek moet maak wat lewens red. Ek kan nie besluit vir wat die wêreld daar buite besluit nie. Ek kan nie besluit wat hulle gaan doen nie. Ek het min invloed oor wat daar buite gebeur, maar ek het 100% invloed op wat hier gebeur. Die besluite wat ek neem. En ek kies saam met my vrou en my gesin om die Here te dien. Wie is in op dit? Wie sê amen daarop? Amen. OK, so, kom ons praat 'n bietjie oor Joshua, keuses wat lewens red. Ek wil jou uitdaag in jou stilte tyd, gaan lees Eksodus 17 tot Rigters 2, dan kry jy die hele Joshua storie, 'n fenominale storie, 'n wonderlike storie, en
Miskien moet ek dalk net dit sê oor dat Joshua wat lewens red. Joshua beteken, Joshua is die Ou Testament, die Hebreëse vir Jesus. Jesus en Joshua dieselfde naam. Jesus is net die Grieks en Joshua is Hebreëus. Presies dieselfde naam wat beteken ons God is redder. Is dit nie mooi nie? Ons God is redder. En elke keer wanneer iemand met Joshua praat, word hulle herinner, ons God is die redder. Is jou God vanoggend die redder? Sê 'n bietjie amen. Ons God is die redder. Hy is die een wat mense red. Nou, ek wens ek kon meer oor Joshua praat en oor sy agtergrond en oor sy story, maar ek wil inspring by vandag se preek, want ek weet is Moedersdag en jy het 'n skaapbout in die oond wat wag. So, ek weet die vrouens kyk groot oog in my. Jy moet nou nie my skaapbout, of eet jy vandag uit? Weet nie. Ons sal nog self sien wat gebeur by ons. So, okay. Hoe kan ons 'n Joshua in ons tyd wees? En dis die vraag wat ek volgende gaan antwoord. Hoe kan ek en jy 'n Joshua in vandag se tyd wees? Onthou, die stories in die skrif is opgeteken, juis om my en jou uit te daag. Dis nie net daar vir mooi stories nie, om ons kinders aan die slaap te lees nie. Hierdie stories is daar om my en jou te leer van God, God se interaksie met mense en om my en jou uit te daag om daardie voetspore te volg en dan in die Nuwe Testament by Jesus uit te kom. So, wees 'n Joshua. As jy reg op jou raamwerke skryf die volgende neer. Wees se Joshua, stel God eerste in jou lewe. Of dit by die huis is, of dit by die werk is, of by die kerk is, of dit in jou finansies is, jou gesondheid is, maak nie saak waar nie, stel God eerste. Hy sal jou nie teleerstel nie. Die Here sê vir Joshua, Joshua 1 vers 9, ek self gee die opdrag, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek die Here jou God is by jou oral waar jy gaan. Nou, jy moet hierdie vers in die rest van die konteks van die ander 8 verse sien, wat die Here vir Joshua eintlik maar sê is, hou jou oë op my. Volg my, daar gaan baie goed gebeur om jou, en baie goed gaan, die Here, as jy Joshua se storie lees, kom jy baie gou agter, hy is 'n generaal, hy is bedoel om oorlog te voer, en die Here sê vir hom, alright, ons gaan Jericho toe, ons gaan Jericho oorneem, en hulle is reg, ja, kom ons doen oorlog, ek is besig om 'n reeks te luister oor die Anglo-Boere oorlog, en is dit interessant, maar ek gaan nie nou daar praat nie, ons is by Joshua se oorlog, nie by die Anglo-Boere oorlog nie, en, maar ek kry iets van oorlog, van blaas bru op, en weet, vir die treine se kos en alles. Daai boere was slim gewees. Ek is baie beïndruk met hoe hulle oorlog gedoen het. En die Here sê vir Joshua, Joshua, julle gaan om Jericho stap, en op die 7de dag gaan julle die horings en trompette blaas, en dan gaan die mure in mekaar inval. Kan jy dink, ons gaan, wie saam, Oekraïne se president, Zelensky, is dit Zelensky? Ag, julle weet net so min soos ek, nee. Ons gaan na Zelensky toe en sê vir hom, hoor, jy gaan 7 keer om Rusland stap. Dis 'n bietjie van 'n uitdaging, ek weet. En dan gaan die plekke mekaar inval. Gaan julle dink hy's koekoes? Ja, net so. Ek kan dink die mense gedink, Joshua se kop is nou nie lekker nie. En dis die ding wat jy moet verstaan. Buitengewone dinge begin gebeur wanneer ek en jy die Here volg. Want ons doen dinge nie op die normale manier nie. En dis wat die Here van Joshua verwag. Die Here verwag van Joshua onvoorwaardelike gehoorsaamheid. En net so moet ek en jy verstaan, die Here gee sy woord vir ons. Ek en jy is nie veronderstel om daarin te karring nie. Die oomblik wanneer ek en jy daarin karring, begin goed agteruit gaan. Die oomblik wanneer ons sê, maar Here, u woord sê dit, maar. Here, u woord sê dit, maar. Dis wanneer goed in my lewe begin uitmekaar val. Dis wanneer ek die kompromie begin aangaan, een vir een, wanneer my lewe skade lei. Die Here sê, niemand sal bestand teen jou wees, solank jy gehoorsaam is aan my nie. Volg my. Die Here sê dit vandag vir my en jou ook. 'N mooi incident, wat nou 'n bietjie op die kantlyn is, maar ek wil tog hierdie incident met jou leer. So hier's Joshua, hy moet Jericho doen, hy gaan doen 'n bietjie verkenning, en op pad na Jericho toe, lees ons hierdie vers, Joshua was naby Jericho, toe sien hy, staan daar 'n man, met 'n ontblote swaard. Dit beteken, hierdie man is nou gereed om hom dood te maak. As 'n ou sy swaard uittrek en vir jou wys, Jy weet, dis soos vandag as iemand sy pistool uittrek en vir jou rig. OK? Stem jy saam? Dit is 'n ongemaklike plek om te wees. Op minste gesê, stem julle saam? OK, dis waar Joshua homself bevind. En hy vra vir hom, is hy aan ons kant of aan ons vyande se kant? Ek wil weet. Nou, hier is 'n engel van die Here. Dis nie sommer net enige man nie. Joshua kom, hier is die man met die swaard en hy sê, hoorie, wat is jy, vriend of vyand? Vriend of vyand? Praat met my. En die engel, die man antwoord, ek is die, nee. Hy antwoord nee. Sê nee. Maar dat is belangrike nee daai. Nee, ek is nie aan jou kant of aan die vyand se kant nie. Ek is 'n aanvoerder van die Here.
Eindelijk wat die engel doen is, hy gooi dit terug naar Joshua toe en sê, nee, nee, dis nie die rechte vraag nie. Die vraag is nie, aan wie se kant is ek nie. Die vraag is, aan wie se kant is jy? Is jy aan die Here se kant of aan die vijand se kant? En daar moet die ding wees wat ek en jy die klik maak in ons verstand om te sê, daar is nie iets vir my of teen my nie. Daar is net, is ek vir die Here of is ek teen die Here? En as ek daai vraag kan antwoord in my hart en sê, ek is vir die Here, dan word sy woord my finale gesag. Amen? So, Joshua moet hierdie keuse maak. Dis nou vir hom die keuse. Nie om vir mense te vra, waar staan julle nie, maar waar staan ek? En ek moet 'n keuse maak, vir wie veg ek in hierdie lewe? Veg ek vir myself, of veg ek vir die Here? Wil ek hê die Here moet vir my werk, of wil ek vir die Here werk? Blackaby sê dit die mooiste, hy sê, stop praying for God to bless what you are doing, and start doing what God is blessing. Jy leer dit al 'n paar keer by my gehoor. So ek moet myself hier dieselfde vraag vra, aan wie se kant is ek? Wil ek hê mense moet aan my kant wees, of is dit vir my belangriker, om aan die Here se kant te wees. En as ek daar is, kan ek 'n lewe leef wat werklik impak het met ewigheidswaarde. Hoorie, daar's baie goed wat jy kan doen in hierdie lewe om in hierdie lewe impak te hê. Jy kan dit doen sonder Jesus. Jy kan dit doen sonder die Here in jou lewe. Maar jy kan nie 'n ewigheidsimpak hê sonder Jesus in jou lewe. En dis 'n belangrike ding wat ek en jy moet verstaan. Ek en jy kan nie 'n lewe leef wat mense red, wat ons nou van gepraat het. As ek nie self gered is, as ek nie self by die Here Jesus is en hom aangeneem het nie. So die antwoord is, stel God eerste in alles. Ok, nou, 1 Korintiërs 11 vers 1, is maar net ons ou vers, ons voetspore vers, ons mannebediening vers. Volg my voorbeeld, soos ek die voorbeeld van Christus volg. Kan mense by Jesus uitkom, as hulle my volg? Kom ek gee gou oomblik, dink gou. Dink gou aan jou eie lewe, dink gou aan die laaste week. Die laaste 3 weke. Die voetspore wat ek gemaak het in die sand. Die goed wat ek gesê het, die interaksie wat ek gehad het met mense, die manier hoe ek opgetree het, kon mense by my volg, agter my aanloop en by Jesus uitkom, of het hulle op 'n ander plek uitgekom? Ons moet die Here eerste stel. Ons moet sy woord eerste stel en ons moet sy agenda eerste stel. Amen. Ok, kom ons gaan na punt nummer 2. Hoe is ek 'n Joshua in hierdie tyd? Wel, nummer 2 is belê in God vreesende mentors. En dis 'n belangrike ding. Dis 'n belangrike ding wat ons uit Joshua se lewe uitleer. In Joshua 1 vers 1, na die dood van Moses, die dienaar van die Here, het die Here vir Joshua geseën van Nun en assistent van Moses gesê, Moses my dienaar is dood. En eintlik wat die Here daarna sê, nou is dit jou beurt. Moses het jou opgelei vir hierdie dag, nou is dit jou beurt. So, Moses was bekend as God se dienaar. Nou, laasweek het ons gepraat oor Moses se verskonings, onthou julle dit? En ek het julle mooi gevra, asseblief, moenie in julle gedagtes vassteek en aan hom 'n titel hak en sê Moses die ouer verskonings maak nie, dit was een dag in sy lewe. Wie van julle het al 'n fout gemaak en jy sit nou nog met daai fout? Ken julle die storie van die man wat die trouring aan die verkeerde vinger gedra het? Sê, maar jy dra die trouring aan die verkeerde vingers. Ja, ek het die verkeerde vrou getrou. Dis nie 'n mooi grapie nie. Maar, 'n verkeerde besluit kan lank by jou bly, nê? Moses was God se dienaar. En ek wil nie, jy moet die verskonings wat hy gemaak het, aan hom hang soos 'n etiket vir die res van jou gedagtes nie. Hy het baie groot en wonderlike dinge gedoen en die Here het net mooi goed gehad om te sê oor Moses. Moses was bekend daarvoor dat hy God se dienaar was. Hy was bekend daarvoor dat hy gehoorsaam was en die Here gedien het. Hy was bekend daarvoor dat hy bruikbaar was, dat die Here vir hom opdragte gegee het en het uitgevoer. Het hy sy foute gemaak? Hy het sy foute gemaak. Maak ek en jy foute? Ja. Maar ons genade in die foute, solank ek en jy strompel en struikel in die Here se rigting, in Jesus se rigting en weet ons vat mense saam. Kan iemand daarmee sê daarop? Ok, julle is stil vir oggend, nê? Julle is stil vir oggend. So ok, hier is die punt wat ons uit punt nummer 2 uit wil haal. Moses was Joshua se mentor. Nou, op 'n manier het dit net so uitgewerk en in my, jou lewe het ons mentors, dit werk net so uit. Jy is in hierdie verhouding, jy het nie dit beplan nie, dit was nie vir jou gevra nie en jy klets net met iemand en hierdie ou lei jou op oor tyd. En dis wonderlik. Nou ok, wat is 'n mentor? Kom ek definieer net dit, want 'n paar van julle wonder nou presies wat dit is. 'N mentor is a person who can support, advise and guide you in a personal capacity. So, dit is iemand wat persoonlik in jou lewe insaai het en vir jou uitdaag en vir jou sê, hey man,
Daar is die reg nie, doen dit liever so. Iemand wat die vrymoedigheid het om vir jou uit te daag, nie net 'n ja broer wat vir jou alles, ja nee, gaan maar net aan. Nee, iemand wat in jou lewe belê. En ons sien dit in mense, en ek praat nie net geestelik nie, maar ek sien dit in mense se lewens. Ek bedoel, 'n klomp van julle is suksesvol in jou werk omdat jy 'n mentor gehad het. Iemand wat in jou belê het, iemand wat vir jou die tricks of the trade geleer het. Iemand wat vir jou gesê het, hier's kort paaie hier om. Jy hoef nie jou kop, elke ou hoef nie van vooraf die wiel te ontwerp en julle sien dit in julle werkswêreld, maar net so wanneer dit kom by die dinge van die Here. Onthou, as het nou gepraat, as jy 'n goeie mentor het by die werk, hy hoef nie noodwendige gelowige te wees om vir jou te leer van syfers of van bemarking of wat dit is wat jy doen nie, ek weet nie. Hy hoef nie 'n kind van die Here te wees om dit te kan doen nie. Maar, as jy 'n kind van die Here het, wat jou mentor is, dan sit dit jou in 'n posisie om ewigheidsimpak met jou lewe te hê. Ek het geen belang om iemand alles te leer van hoe om hierdie lewe te leef, aan die einde van sy lewe is hy verlore nie. Stem julle saam met my wat dit betref? So ons kan nie sommer net enige mentor, Paulus skryf vir Timoteus in 2 Timoteus 3 vers 14 tot 15, hy sê, maar jy, Timoteus, bly jy by wat jy geleer het en wat jy vasglo. En hy sê vir hom hierdie woorde, jy weet toch wie jou? Jy weet wie jou leermeester was. Natuurlik verwys hy daar, waarskynlik na homself, want is enkelvoud ook in die Grieks, jy weet wie jou leermeester is, jy weet wie jou uitgedaag, jy weet wie het in jou lewe belê om jou te kry waar jy nou is, jy weet wie dit is, en jy weet ook in jou lewe, wie het jou van Jesus vertel, wie is die manne en die vrouwe in jou lewe, wat 'n effek of 'n impak gehad het, wie is die persoon wat jou in die eerste plek vertel het van Jesus, wie is die een wat jou iets van die woord van die Here geleer, wie is die een wat jou hand gevat het en jou na die kruis van Jesus toe gelei? Daar moet seker mense in my lewe wees. En hier sit 'n klomp van julle wat reeds volwasse is in die Here. En ek wil vir jou die teenpool vra, is jy besig om te belê in die volgende generasie? Jy weet, Here, as ek so trots op julle wat donderdag en vrydagoggende 6:00 hier by mekaar kom, hulle het so mannegroep wat by mekaar kom elke vrydagoggend, hulle belê in man se lewens, pa se lewens, en hulle doen dit nie net om te sê, hoorie man, dis hoe jy kar was, en dis hoe jy huis skoon maak, tel jou sokkies op, en jou vrou nie kwaad nie, dis nie die tipe goed wat hulle doen nie, kan sien waarom jy sukkel ek nie, hulle belê in mans hoe om pa te wees, waar is Erik, World Needs a Father, dit is briljante goed, ek wil vir jou vra, ek stel hulle as voorbeelde, maar wat van jou, is jy besig om 'n mentor te wees vir die volgende generasie, is jy besig om te belê, so soek dit, maar wees dit ook, maar soek vir jou iemand wat uitverkoop is aan Jesus, soek iemand wat jy kan sien in hierdie ouste lewe, hy dien die Here, hy ken en hy leef God se woord, en hy los voetspore wat jy kan volg, en dan natuurlik los voetspore wat ander kan volg, so kan ek net hierdie punt afsluit met hierdie woorde, mentorskap is niks anders as disipelskap, wanneer dit in Jesus' naam gedoen word nie. Ok, kom ons gaan aan. Nommer 3, wees 'n Joshua. Hou jou lewe op die regte pad. Ons het eintlik met Josef ook daar gepraat, maar Joshua 1 vers 8, sê die Here vir hom, hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf is staan, dan sal jy slaag in wat jy moet doen, jy sal voorspoedig wees. Nou, hier is 'n baie maklike redenasie, hier is nie 'n eksterne boek nie, hier is die woord van die Here. Die Here sê, luister, ek het 'n boek vir jou gegee, ons praat van die wet op daai stadium, alles is, die eerste 5 boeke was toe nog nie helemaal geskryf nie, hy was nog besig, maar Moses het dit klaar oorgedra, so hy het die eerste 5 boeke, die Pentateeg, en hy sê, dis die goed, dis jou rugsnoer, dis jou riglyn, lewe daarvoor, dis my woord, ek het dit vir jou gegee deur Moses, bly nou daarby, moet nie daarvan afwijk nie. Nou, interessant, kyk ek het vir julle Joshua 1 vers 8 in Hebreeus gesit, wie van julle kan Hebreeus lees? Ek gaan nie vir julle lesie, wat julle gaan nie verstaan nie, maar ek gaan vir julle sê wat staan nou, hoorie, ek kan nie meer so goed Hebreeus lees nie, ek sal lang vat om dit nou vir julle mooi te lees, maar die van julle, wie van julle die 53 vertaling volgend, die ou vertaling, sê ek op die hande, 53 vertaling, nou die van julle wat die 53 vertaling het, sal lees daar staan, hierdie wetboek mag nie uit jou mond uitgaan nie, dit is een baie vreemde term, as jy nou dink daar, die nieuwe vertaling sê, jy moet jou lewe, dit moet die rugsnoer wees, nou rugsnoer, as jy nou 'n perd vat en jy, wat noem my mens die ding wat jy om sy snoet sit, ek ry nie perd nie, jylle weet, dan kan jy hom, met die teels kan jy hom dan bestuur, reg, dis wat die woord van die Here moet wees, nou, ek het gedink, hoe gaan ek het illustreer, ek het gedink, of vir julle sê, weet julle wat, ek is
Ek is rarig oortuig in my hart, 100% oortuig, Tygerberg Gesinskerk is die kerk wie se asems die lekkerste ruik op 'n Sondagoggend. Denk julle nie so nie? Hulle kan 'n opname kom maak. Nou, okay, nou hoekom vertel ek julle hierdie story? Want dis eintlik, as jy dit letterlik sou verstaan of wil hoor, jou asem moet ruik na die woord van die Here. Nou ek weet dit, vir ons is dit 'n bietjie gruis. Wat Johan, wat se goed praat jy nou? Dit is nou nie lekker nie. Kom ek ruik 'n bietjie of jou asem ruik. Dis nie wat waarop ek gaan jou lewe moet so vol wees van die Here, so vol wees. Jy moet 'n doelbewuste besluit neem om te sê, ek gaan die riksnoer van my lewe is God se woord. Wanneer mense aan my stamp, moet God se woord uitkom. Niks anders nie. Wanneer jou mond oop gaan, sê die Here vir Joshua, moet my woord uitkom. Mense moet weet, wanneer hulle met jou te doen kry, as jy die pad uit, jy verteenwoordig my, dis al wat jy doen. Dis waar ek en jy moet wees. Ek en jy moet al wees, dat ons sê, ek het my lewe in lyn met God se woord. Wanneer mense, wat ook al om my gebeur, of hulle lelik is met my, hulle kritiseer my, hulle lieg my, hulle doen my in, wat het ook al is, maak die saak nie. Elke liewe mens moet kan sien in my lewe dat Jesus daar is. En dis hoekom my lewe moet in lyn wees met God se woord, moet in lyn wees met die Here Jesus. Hulle moet weet. Nou, dalk moet ek net 'n paar waarskuwings sê, want hierdie is 'n groot uitdaging wat ek en jy die res van ons lewe moet aanvaar. Paulus sê in 1 Korintiërs 10 vers 12, hy sê: "Daarom wie meen dat hy staan, moet pas op dat hy nie val nie." Met ander woorde, hierdie is amper daai prentjie wat ons nou opgehaal het van daai, jy moet op die lyn bly. En dis nie iets wat vanselfsprekend kom nie. Dis 'n keuse wat ek elke oggend moet neem. Ek moet elke oggend, Paulus waarsku in Galasiërs 6 vers 1, broers, as iemand van julle in die een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees laat lei, so iemand in die Gees van sagmoedigheid reghelp. As daar een van julle wat in sonde is, dan moet ons mekaar in die oë kyk en sê, luister, daai is nie aanvaarbaar vir die Here nie. Dis verkeerd. Dit moet verander. Jy kan nie dit doen nie. Stem julle saam? Maar dan sê Paulus, ek moet kyk ook, ek moet versigtig wees, want ek kan ook in die versoeking kom. So hier is 'n lewenslange besluit wat ek moet neem om koersvastheid te hou in my lewe volgens die woord van die Here. Ek moet gereeld, moet ek op my kompas kyk wat die woord van die Here is. Ek moet gereeld op my kompas kyk en sê, is ek nog by True North? Is my noord nog reg? Is ek nog op die Here se pad? Of weet ek, en daar kan ek gou hier stil staan. Kom ek gooi dit net eers vir ons as gemeente oop. En hoorie vriende, as ek ooit sê jy, ons het homiletiek geleer, jy mag nie sê jy nie, want dan staan jy op die kansel en jy wys vinger. En mis regtig nie my gesindheid nie. As ek sê jy, dan bedoel ek ek ook. Okay, is dit reg met julle? Maar hier is iets wat ek en jy moet na kyk. Gedurig, elke week. Here, reflekteer my lewe nog u woord. Reflekteer my lewe nog dat Jesus my verlosser is. En as ek dit kan doen, dan weet ek, en ek moet dit gedurig doen, ek bly Jesus volg, sodat mense my kan volg, sodat mense my voetspore kan volg, en by Jesus kan uitkom. Ok, dit bring ons by tweede laaste punt, nommer 4, is julle reg? Nommer 4, wees in Joshua, omring jou met goeie geselskap. Nou, ons het nou 'n paar goeie goed gesê al reeds, ek dink die vorige een is my belangrik, die een van mentorskap, maar nou, hierdie ene van vriende, vriende kan werklik vir jou baie, baie skade doen. Hulle bepaal jou lewensfilosofie. Jy kan nie 'n vriend hê sonder om 'n invloed op hulle te hê en hulle 'n invloed op jou te hê nie. Vriende is gelyk is. Die oomblik as jy geselskap hou, maak jy hulle outomaties jou gelyke. Die mense saam met wie jy kuier, die mense saam met wie jy braai, die mense saam met wie jy uithang, die mense saam met wie jy tyd spandeer. Ons lees in Numeri. En noem hierdie, ons gaan nou 'n bietjie terug in tyd, 14 vers 6 tot 9, lees ons dat Joshua stuur die 12 spioene uit. Nee, hulle moet gaan kyk hoe lyk Jericho. Onthou julle die verhaal? Ek wens ek kon meer tyd op hierdie verhaal, dis 'n baie oulike verhaal. Ek gaan lees dit in jou eie tyd. So, ons lees toe, hierdie 12 spioene gaan toe uit, en hoor die man, daai druiwe het gelyk soos golfballe. Dis groot druiwe korrels daai. Die heuning, ek oordryf hoor, het geloop so stroop in die strate af. Weet, dit was die land van melk en heuning. Dit was die land. En die 12 kom terug en hulle het hierdie verslag. Joshua en Caleb is, yes, julle ouers, dis ons land. Wie van julle wil ook hierdie rentekoerse moet afkom? Wie van julle wil hê petrol moet R3 per liter wees? Dis Kanaan, julle, dis Kanaan. Ek sê julle nou, die huispryse is bekostigbaar.
Ag, ek droom ook maar net 'n bietjie. Dink jy ek moet 'n politikus word? En dan Joshua en Caleb is opgewonde. Dis die land wat die Here vir ons gegee het. En die 10 ander ouens draai net so om. Hulle sê, "Wow. Daai ouens is reëse wat daar loop." Hulle is baie hulle vingers is so groot soos piesang. Ek bedoel daai ouens, as hy jou klap, lê jy. Daai land, ons kan nie man, ons is springkane in die hoë. As die manier dat ons hierdie land gaan kan oorneem. En weet julle wat gebeur toe? Ook Joshua en Caleb, manne wat saam in die land verken het, het hulle klere geskeur. Hoekom? Hulle vir die hele vergadering Israeliete gesê, die land wat ons gaan verken het is 'n buitengewone goeie land. As die Here ons goedgesind is, wat ons weet is, sal hy ons hierdie land na ons hierdie land toe bring en dit aan ons gee, 'n land wat oorloop van melk en honing. En dan vers 9, julle moet net nie teen die Here in opstand kom nie. En dis presies wat gebeur het. Die volk het die 10 se getuienis gevat en nie die 2 nie. En hierdie was 'n probleem. Hierdie is 'n probleem van geselskap. Hierdie is 'n probleem van geselskap. Want sien, Caleb en Joshua het hulle ore uitgeleen vir wie? Vir die Here. Die Here het gesê ons kan, dan kan ons. Hoorie, partykeer lyk goed anders. Maar as die Here dit sê, dan is dit die finale woord. As die Here sê ek moet sekere dinge in my lewe doen, dan doen ek dit so. Nie hieroor of daaroor nie, maar omdat hy dit gesê het, dis die finale antwoord. OK? Hulle het hulle eie oor, hulle het hulle ore uitgeleen vir die woord van die Here. Die ander dienspioene het ook hulle ore uitgeleen. Nou, hulle het gekyk, hulle het gesien, hulle het met mekaar gepraat en dadelik het hulle mekaar begin beïnvloed. En toe kom hulle terug en toe beïnvloed hulle die hele volk. En sê, "Wow, nee, julle ons kan nie." Dink julle die storie van die krappies in die emmer? Die storie van die krappies in die emmer. Ek moet dit vanaand vir julle vertel. Die storie van die krappies in die emmer is as jy 'n klomp krappies, ek weet nie of dit waar is nie, maar dit is 'n baie oulike illustrasie, soos baie illustrasies. Ek het gehoor die paddaatjie wat jy kook in die water is nie werklik nie, hy sal uitspring. Maar dis 'n oulike illustrasie. Ken julle die storie? Okay, dis 'n ander storie vir 'n ander dag. Kom ons bly by die krappies. So, blykbaar as jy 'n emmertjie vat en jy gooi 'n klomp krappies uit, alhoewel hulle in nie uit nie in, alhoewel hulle kan uitklim as hulle saamwerk, doen hulle nie. Hulle trek mekaar terug. As een baie is om uit te kan trek om terug. Krappies. Mense is ook so. Ja, jy spreek asof om 'n bietjie uit te skiet, hoor jy? Jy's 'n uitskietertjie. Ons wys vir jou wat doen ons. Ons gaan jou kritiseer, ons gaan jou aftrek. Ons gaan lelik wees met jou. Krappies trek mekaar af. Ken jy die storie van die apies? Blykbaar het dit ook regtig gebeur, maar ek gebruik die woord blykbaar baie meer want ek het agtergekom nie alles wat jy op YouTube sien is waar nie. Maar die storie van die apies, hulle het 4 of 5 apies in 'n hok gehad en dan wat hulle doen is hulle hang piesangs van bo af. En dan as die apies opgaan om dit te gaan kry, dan spuit hulle die apies verwoed nat. Ja, dis seker voor Greenpeace en Flora hulle dinge gedoen het. En dan val die arme apies onder in die hok en dan hou hulle aan. Elke keer as die apies nou die piesangs wil kry, spuit hulle nat tot hulle op 'n stadium ophou om die aap tot hulle ophou om die piesangs te probeer kry. En dan wat hulle doen is, hulle haal 'n aapie uit na 'n tyd, dan sit hulle 'n nuwe aapie in. En wanneer daai aapie opgaan om die piesangs te kry, dan keer hulle om die piesangs te kry. Maar dan word nie meer nat gespuit nie. Nou wat hulle doen is, hulle haal die volgende aapie uit en so gaan hulle aan tot daar net 'n hok vol nuwe aapies is wat nie weet wat die vorige aapies geweet het nie. En dan as enige van daai aapies opgaan, dan keer hulle mekaar, hulle gaan nie op nie. Want hulle is geprogrammeer. Nou ek weet nie of die stories, julle moet myself gaan oplees, want ek weet nie altyd hoeveel van, maar dis oulike illustrasies van dis wat ons met mense met mekaar doen, is dit nie? Ons kritiseer mekaar, ons breek mekaar af, ons hou mekaar terug. Jy moet versigtig wees vir die geselskap wat ons hou, want dis presies wat daar gebeur het. En jy moet pas op vir daai kritiese stemme, daai negatiewe stemme in jou lewe, want hulle sal maak dat jy nie in geloof die Here volg nie. Hulle gaan maak dat jy twyfel oor wat die Here kan doen. Pasop vir waarvoor jy jou ore uitleen, want hulle sal jou 10 uit 10 keer oortuig om nie die Here te volg nie. Kyk, 1 Korintiërs 15 vers 33, moet julle nie langer laat mislei nie, slegte geselskap bederf goeie sedes. Ek het nog een vir julle, yster slyp yster, vriende, vorm mekaar, en dan die laaste ene, maats kan jou breek. Daar's wel iemand wat nader kan wees as 'n broer, maar maats kan jou breek en daarvoor moet ons versigtig wees en dis hoekom ons hierdie vraag moet vra en ek moet dit vir myself vra, wie is hierdie mense saam met wie ek die hele tyd uithang? Wie is hulle? Wat doen hierdie mense? Wat se invloed het hulle op my lewe? Het hulle negatiewe invloed? Is hulle altyd besig om te kerm en te kla? Of lewe hulle in geloof? Kan ek jouself die vraag vra? Ekke,
Is ek die een wat 'n negatiewe invloed het op die mense om my? Is ek die een wat besig is om ander af te trek en altyd negatief te wees en altyd slegte goed te sê, altyd 'n doemprofeet te wees? Of is ek ingehaak in geloof in wat die Here besig is om te doen en in die Here se voetspore te volg? Dis die vraag wat ek my vol. En dis eintlik maar die groot vraag wat hier omkom en dit is ek besig om mense nader te vat aan Jesus of is ek besig om die mense verder te vat van die Here Jesus? Is ek besig om hulle na die kruis toe te bring of is ek besig om hulle dieper in die woestyn in te lei? OK, dis my laaste ene. Kenneth, julle kan regkry om vorentoe te kom. Nommer 5, laaste ene, Joshua. En dit is neem mense saam. As jy ander vier goed in plek het, sorg dat jy iemand se hand vashou. As jy oor 'n straat loop, sorg dat jy ou tannie se hand vashou en stap saam met haar. As jy oor die straat stap, kyk vir 'n mamma met kleiner kinders, vat hulle hande en stap saam. Neem mense saam in die lewe. As jy weet jy's op 'n goeie pad. Wie van julle het die ewige lewe? Kom aan, wie van julle het die ewige lewe? Enige iemand, jy moet sommer sê amen as jy jou hand opsteek, dat ek dit kan hoor ook. Ek is half bietjie, ek moet brille kry, ek kan nie so ver sien nie. Okay, so as jy op pad is, as jy weet jy's op 'n goeie pad, doen moeite om mense saam te vat. Josua 24 vers 14 tot 15 en hiermee sluit ek af. Betoon dan nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid en met trou en sien af van die gode wat julle voorvaders aan die kant die Eufraat in Egipte gedien het en dien die Here. Of as jy dit nie goed vind nie, om die Here te dien, kies dan vandag wie jy wil dien, maar wat my en my familie betref, ons gaan die Here dien. Dis 'n besluit wat ek en Tanya en ons twee kinders geneem het. Dis 'n besluit wat jy moet neem saam met jou familie. Dis 'n besluit wat ons as gemeente moet neem en dan moet ons sê, ek is nie bang vir 'n uitdaging nie. Ouens, ons moet mekaar in die oë kyk en mekaar uitdaag. Is jy nog besig om Jesus te volg? Is jy nog besig om voetspore te volg? Ag, te neem, voetspore te los wat mense by Jesus kan uitbring. Is jy besig om op te staan om getel te word daar waar jy is? Of is jy so ingeslurp in hierdie lewe in dat jou lewe eintlik smaakloos geraak het en dat jou asem nie meer na die pepermint ruik wat by die kerk is nie? Julle verstaan wat ek bedoel daarmee, né? So dis die tema. Ek en jy moet daai keuse maak. Ek en jy moet 'n keuse maak wat sê ons wil mense uit die woestyn uit na Jesus toe lei. Ons wil hulle nie dieper in die woestyn en ek kan iemand net amen sê daar. OK? So dink 'n bietjie oor jou lewe. Wat is die impak van jou lewe op hierdie oomblik? Ek gaan afsluit met 'n uitnodiging en ek gaan jou uitdaag om op te staan as jy sê ja, Here. Ek wil ook hê mense moet my kan volg en by Jesus kan uitkom. Here, ek wil nie mense dieper in die woestyn in lei nie. Ek wil nie die oorsaak wees soos die 10 spioene dat die hele volk 40 jaar in die woestyn moet gaan rondswerf nie. Ek wil die rede wees hoekom mense in die beloofde land in kan kom. Ek wil deel wees van die rede hoekom mense by Jesus uitkom. Ek wil hê mense moet hier op hierdie verhoog kom staan en sê Jesus het my gered. Ek staan hier omdat mense, vriende, ek staan vanoggend hier omdat mense in my lewe belê, omdat mense gekarring het aan my oor Jesus. En nou is dit my en jou beurt. En as jy Jesus ken, dan mag ons nie stil bly nie. Ons het verantwoordelikheid. Amen. Ek gaan vir jou bid. Vader, ek dank U dat ons vanoggend hier kan wees. Ek dank U, Here, vir die ma's wat so goeie invloed het op ons kinders. Here, maar ek weet, dis 'n spanpoging. Dis 'n man en 'n vrou, dis 'n gesin. Dis 'n klein groep. Here, dis 'n gemeente. En Here, so mobiliseer ons 'n gemeenskap om by Jesus uit te kom. Here, ons het nie 'n politieke agenda nie. Here, ons het 'n ewigheidsagenda. En vanoggend kom vra ek, Here, U weet waar elkeen van ons is en ek kom vra Here dat U vir ons sal help en ons doelbewus elke dag, elke mikrooomblik diepe wissel maak. Die voetstappe wat ek neem los spore. En dit maak saak. As jy vanoggend hier is en jy sê, Here, ek wil ook voetspore los wat na die kruis toe lei. Wil ek vir jou 'n kans gee. Dalk het jy dit nog nie gedoen nie. Dalk is jy so vasgevang in jou eie lewe op hierdie stadium dat jy nog nie eens daaraan gedink om dit te begin doen nie. Maar om te sê, Here, kom help vir my. Ek wil dit van vandag af doen. As dit jy is, wil ek jou uitnooi om te staan en te sê, Here, kom deur die Gees. Wys my in hierdie mikrooomblikke hoe om U te volg dat ek mense na Jesus toe kan lei. As jy wil opstaan, kan jy nou opstaan. Vader,
Ag, ek kom dankie vir die wonderlike liefde en die genade, Here, dat ons aan Joshua se lewe kan kyk en sê, maar gehoorsaamheid maak saak. Die rigting, die keuses wat ek maak, maak saak. En Here, die keuses wat ek vandag neem, kan bepaal, soos Paulus vir Timoteus sê, of ek gered gaan wees, of ek verlore gaan wees, maar of die mense wat my volg, Here, die kans gaan hê om by Jesus uit te kom. En Here, volgende kom pleit ek by Here, dat U vir ons, manne en vroue, maas en paas, oumas en oupas sal maak, wat ons kinders ons kan volg en by Jesus kan uit. Here, die mense by die werk, dat hulle in ons kan kyk, die mense by die skool, waar ons beweeg, of ons in die bank, of die volstasie is, dat mense in ons sal kyk en sal sê, maar iets is anders dan hierdie persoon, ek wil hom volg, en dat hulle by Jesus sal uit. Ons kom pleit dit by Jesus, in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen.